Goeiedag. My naam is Tiaan Gildenhuys en op hierdie DVD wil ek met jou oor 'n baie belangrike aspek gesels. Die DVD se titel is Die sonde is dood, lank lewe die sonde. Maar dit gaan alles net oor Jesus Christus wat ons wil leer om vry te kan wees en wat vir ons gekom het om vry te kan lewe van sonde. So omdat ons hom wil verheerlik, kom ons bid net gou-gou saam. Vader, in die magtige naam van Jesus Christus wil ons U loof, prys en eer in hierdie oggend. Dankie dat ons weet, Here, die Bybel sê wat 2 of 3 in my naam vergader is, is ek in hulle midde. So hier waar ons besig is om die DVD op te neem, weet ons is U teenwoordig, maar ook daar waar elke persoon of persone die DVD sal kyk, is U ook teenwoordig. En ons vra, Here, dat die Heilige Gees my die pad het sal vat, en ons vra ook dat U elkeen se hart wat hierdie DVD kyk ontvanklik sal maak om te hoor wat U vir ons wil sê. En dankie, Here, dat U ons autoriteit gee om vir die Satan sê, Satan, ons bind jou werke. Jy sal nie keer dat God se kinders hierdie boodskap ontvang nie. Die Here bestraf jou en jy sal verdwyn in die naam van Jesus Christus. Here Jesus, ons vra dat U Heilige Gees as die groot leermeester die skrifte sal openbaar en vir ons sal wys wat sê die Bybel oor hierdie belangrike aspek. Maar ons vra, Here, dat U alleen verheerlik sal word in Jesus Christus se naam. Amen. Ons gaan op hierdie DVD na 'n paar punte kyk. Ons wys dit nou vir jou daar op die skerm. Die eerste ene is, wat is sonde? Punt 2, kan ons nog sondig? Punt 3, is sonde dan nou dood? Punt 4, hoe moet ons sonde hanteer? En punt 5, wat is die fisiese gevolge van sonde? Nou my Bybel wat ek gebruik, julle sien hy lê voor my, is die ou 1933-53 vertaling van die Bybel. Ek glo maar dit is die enigste een wat vir ons die ware geestelike openbaringe gee van wat Jesus werklik vir ons wil leer. En as jy wonder hoekom ek so sê, ons het ook 'n DVD op die mark oor waarom verskil die Bybelvertalings. Jy kan gerus daarna kyk as jy sou wou. Maar ek begin altyd met hierdie vers wat ons nou vir jou daar op die skerm wys. 2 Korintiërs 1 vers 13 sê: "Want ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan nie, en ek hoop dat julle dit ook tot die einde toe sal verstaan." En weet jy my liewe vriend en vriendin, vandat ek daardie vers die eerste keer gelees het, sien ek dat ek my Bybel fisies letterlik kan verstaan net soos wat dit daar staan. Ja, uit die aard van die saak weet ons sekere dinge is geestelik. Sekere dinge is metafories, maar as my Bybel sê die aarde is in 6 dae geskape, dan is dit 6 dae. Dis nie 6 tydperke van 'n biljoen jaar elk nie. As my Bybel sê Jona was in die vis, dan was Jona in die vis. As my Bybel sê vergewe jou suster, dan vergewe ek my suster. As my Bybel sê Jesus Christus is uit 'n maagd gebore, dan weet ek Jesus Christus is uit 'n maagd gebore. Hoekom? Want ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan nie. En ek hoop dat julle dit tot die einde toe sal verstaan. Nou net so gaan ek en jy vandag lees uit wat hierdie boek vir ons sê oor sonde. En jy gaan sien, ons kan verstaan wat daar staan, net soos wat dit daar staan. Maar ons moet besef, Jesus het ons gewaarsku in Matteus 22 vers 29. Lees dit saam met my. Hy sê: "Julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie en ook nie die krag van God nie." En weet jy wat, dit was my probleem vir 36 jaar van my lewe. Ek het 15 jaar gelede tot bekering gekom, toe was ek 36 jaar oud op daardie stadium en ek was 'n ouderling in die kerk en ek het gedink ek weet waaroor dit gaan, maar toe besef ek maar, weet jy wat, dit is nie die kerk wat ons red nie, dis 'n persoonlike intieme verhouding met Jesus Christus en om gehoorsaam te raak aan wat hierdie boek sê. En eers toe ek gehoorsaam begin raak het aan Jesus en self begin lees het wat hier staan, het ek begin verstaan wat hier staan, net soos wat dit daar staan. Want jy sien, die skrywer van die boek openbaar sy boek aan ons en Jesus Christus is die skrywer van hierdie boek. Want die Bybel sê vir ons die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing en tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees. So ek en jy moet kan leer uit die hele skrif uit. En wanneer ons leer uit die hele skrif uit, dan besef ons, gidsman, ek het ook gedwaal, omdat ek die skrifte nie geken het nie. Want hierdie is die wapen wat Jesus Christus gebruik het in die woestyn. Elke keer wat Satan hom versoek het, het hy gesê, Satan, dit is geskrywe, dit is geskrywe, dit is geskrywe. Nou net soos ek en jy die skrifte gaan leer ken, omdat ons die skrywer van die skrifte ken, weet jy wat gaan gebeur? Ons begin ook die autoriteit kry om te kan sê, Satan, as daar 'n aanval op my huwelik kom, kan ek sê, daar's geskrywe oor my huwelik. As daar 'n aanval op my finansies kom, kan ek sê, Satan is geskrywe oor my finansies. As daar 'n aanval op my kind se gesondheid kom, kan ek sê, Satan is geskrywe oor my kind se gesondheid. Maar my liewe vriende, hoe kan ek vir Satan sê, Satan is geskrywe oor my finansies of oor my huwelik of oor my kind se gesondheid, as ek nog nie die teksversies oor genesing gelees het nie, of oor die huwelik gelees het nie, of oor finansies gelees het nie. En so dwaal ons, omdat ons die skrifte nie ken nie.
En Jesus waarsku ons ook nog baie duideliker nog in Hosea 4 vers 6. Lees dit saam met my daar. My volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis. Komma punt. Almal haal die sin net tot daaraan. Daar's 'n komma punt. Daar's nie 'n punt nie. Lees verder. Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priesterambt nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Dis 'n skrikwekkende vers daai. Maar kyk mooi waarmee begin dit. Dit begin met twee woorde, my volk. My volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Gebrek aan kennis van wat? Van die woord van God. Van dit wat Jesus Christus ons wil leer. En omdat ons hierdie gebrek aan kennis het, wat doen baie mense ook? Hulle verwerp nog die nuwe kennis. En net so gaan jy vandag besluit of jy hierdie kennis wat ek met jou deel op hierdie DVD gaan vat en of jy dit gaan verwerp. Dit is jou kennis. Dis jou keuse. Maar jy kan kies of jy nog meer kennis wil kry en vir die Vader wil vra, Vader, deur die Heilige Gees, Here Jesus, leer my meer uit u woord uit. Want ek lees ook in Joshua 1 vers 8, daar staan hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie. Watter wetboek is dit? Die Bybel. Dit mag nie uit jou mond wyk nie, jy mag nie ophou praat daaroor nie. Maar bepeins dit dag en nag, kyk mooi, dink daaroor, dag en nag, sodat jy nou gesed, moenie daai woordjie nou gesed mis wat jy daar lees nie, kan handel, met ander woorde kan optree, volgens alles wat daarin geskrywe staan. Want dan sal jy in jou weer voorspoedig wees en dan sal jy met goeie gevolg handel. So wanneer gaan jy in jou weer voorspoedig wees en wanneer gaan jy met goeie gevolg handel? Wanneer jy praat oor die dinge van die Here, wanneer jy dit dag en nag bepeins, wanneer jy nou gesê, handel, lees hier, wat doen ek nog nie, wat is nog nie in lyn met wat die woord van God sê nie en ek verander dit in my lewe, wat gebeur dan? Dan sal ek in my weer voorspoedig wees en dan sal ek met goeie gevolg handel, nie voor dan nie. So ons moet weet, dit is wat die Here vir ons wil leer. Ons moet kan bereid wees om te leer uit sy hele skrif uit, net soos wat dit daar staan. Ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan nie. Goed, punt 1, kom ons kyk nou na wat is sonde. Daar op die skerm wys ek nou vir jou dat die woord sonde kom 234 keer in die Bybel voor. Dis volgens die program eSword wat baie van julle ook het. 234 keer kom die woord sonde in die Bybel voor en dis nou van die Ou tot die Nuwe Testament. En dan het ek nou daar so 'n sinnetjie vir jou geskryf, lees hom vir my. Hier volg nou 'n volledige lys van presies wat alles sonde is volgens die Bybel. En weet jy wat, dis bietjie tong in die kies. Want as ek vir jou moet neerskryf presies wat alle sonde is volgens die Bybel, gaan ons tot volgende week toe nog hier sit. Want as jy teksvers vir teksvers moet vat en moet kyk wat die Bybel vir jou wys wat alle sonde is, gaan ons nooit klaar maak met hierdie DVD nie. Maar die probleem is, en ek weet dit en dis wat ek vandag vir jou hier wil wys, ons almal het 'n wanbegrip van wat sonde werklik is. Lees saam met my, 'n vriend van my het hierdie geskryf in sy kerk se bulletin, die anatomie van sonde. Hy sê, wat is sonde? Meeste Christene beskou sonde as iets wat ons almal doen en het nie kan verhelp nie. Talle Christene beskou sonde ook as 'n lang lys dinge wat ons almal doen wat God ons voor gaan straf. Die waarheid is egter heel anders. Die Griekse woord wat vir sonde gebruik word in die Nuwe Testament is hamartia, wat letterlik beteken om die doel te mis. In eenvoudige Afrikaans kan ons dus sê dat sonde die verkeerde pad is. Daar is net een pad of een weg wat God vir jou en my beplan het. En sonde is dus 'n ander pad. En dan lees ons wat Jesus ons gesê het in Johannes 16 vers 7 tot 11. Hy het gesê, maar ek sê julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie. Die Trooster is die Heilige Gees. Dan sê hy verder, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig. Kyk mooi, wat is die heel eerste ding wat die Heilige Gees die mense van kom oortuig in die Nuwe Testament? Hy sal die wêreld kom oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en hulle my nie meer sal sien nie, en van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. So kan jy sien, my liewe vriend, die oomblik wat ek en jy sê, ons is Heilige Gees vervulde kinders van die Here. Weet jy wat is die eerste ding wat die Heilige Gees ons altyd van sal oortuig? Sonde. So die Heilige Gees sal duidelik vir ons sê, want in die Nuwe Testamentiese Grieks is die dinge altyd geskryf in voorkeur volgorde van belangrikheid.
So die Heilige Gees wil eers hê ons moet deel met ons sonde, sodat ons kan klaarmaak, sodat ons dan kan begin lewe in daardie geregtigheid wat God vir ons gebring het. En ons het ook 'n DVD oor wat is geregtigheid, om te lewe in heiligmaking, om te lewe volgens wat die woord van God vir ons sê. Omdat ek so dankbaar is dat ek gered is, dat ek uit genade gered is, dan wil ek in sy geregtigheid lewe en wil ek klaarmaak met my sonde. Hoekom? Want ek luister na die stem van die Heilige Gees. Die Heilige Gees waarsku jou altyd om te sê, nee my kind, daai is nie reg nie, daai is nie reg nie, maak klaar met hierdie, hou op met daardie. Net so sien ons dat die Here dit gedoen het van die begin van tyd af. Lees saam met my in Genesis 4 vers 7, praat die Here met Kain, en hy sê vir Kain, Kain, is daar nie verheffing as jy goed doen nie, en as jy nie goed doen nie. Die sonde lê en loer voor die deur, en sy begeerte is na jou. Kyk na die laaste stukkie, maar jy moet daaroor heers. Kyk baie mooi, die waarskuwing wat die Here vir Kain gee, hy sê, Kain, die sonde lê en loer vir jou, en hoor my vandag, my liewe vriende, daar maak nie saak hoe lank pad jy met die Here stap nie, die sonde lê en loer voor jou deur, en sy begeerte is na jou, maar jy moet oor die sonde heers. Maar wat leer ons uit hierdie ding uit? Sonde is dus nie net iets abstrakt, of 'n begrip, of iets wat ek doen of nie doen nie, dit is ook 'n wese. Hoe kan ek dit sê? Want 1 Johannes 3 vers 8 sê vir ons, hy wat die sonde doen, is uit die duivel, want die duivel sondig van die begin af. So waar kom sonde vandaan? Van die vader van die leuns, van die duivel af. En dan lees ons verder in daai vers, vir hierdie doel het die seun van God verskyn, om die werke van die duivel te verbreek. En juist daarom moet ek en jy lewe in die krag van die Heilige Gees en gehoorsaam aan die woord, sodat ons die werke van die duivel, met ander woorde, die sonde wat hy in ons lewe wil veroorsaak, kan verbreek. Ons lees verder in Romeine 7. Vers 14 tot 20, sê Paulus het ook baie duidelik. Hy sê, want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik, verkoop onder die sonde. Want wat ek doen, weet ek nie. Want wat ek wil, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, dit doen ek. En as ek doen wat ek nie wil nie, dan stem ek die wet toe dat dit goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie. Want om te wil is by my aanwesig, maar om goed te doen, dit vind ek nie. Want die goeie wat ek wil, doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek dit nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. Wow, dis awesome verse daai. Wat probeer Paulus vir ons sê? Onthou, Paulus is die skrywer van 2/3 van die Nuwe Testament. En wat sê hy? Hy sê, man, ek sukkel. Ek sukkel met hierdie sonde wat my aanval, want dit wat ek wil doen, dit doen ek nie. En dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Hoekom? Vanweer die sonde wat in my woon. So hierdie ding hou aan om ons aan te val. Maak nie saak hoe lang pad ek en jy met die Here Jesus stap nie. Sonde hou aan om my aan te val. Maar dan moet ek weet, ek sondig nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. So ek moet leer om dit te weerstaan, want die sonde lê en loer vir jou, en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Net so moes Paulus ook daaroor heers, en hy het ons geleer om dit te doen. Maar jy weet, wat is ons allemaal se probleem? Ons allemaal wil teruggaan, en sê nie maar, jy weet, ons is nie meer onder die wet nie, ek is vry van die wet. Nou, kom ons kyk net weer kortliks, ek gaan eers die hele ding lees nie, maar ek wys vir jou daar op die skerm, onthou die 10 gebooie, ons het allemaal groot geword daarmee, Eksodus 20 vers 2 tot 17, ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland in die slawehuis uitgelei het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, jy ken ons die hele story, jy mag nie vir jou gesneede beelde maak nie, jy mag die naam van die Here jou God nie eintlik gebruik nie, gedenk die Sabbatdag, eer jou vader en jou moeder, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, en jy mag nie jou naaste so goed begeer nie. Dit is wat die 10 gebooie in kort vir ons gesê het. Nou sê baie mense vir my, maar Tian, in die Nuwe Testament is ons nou vry van die Ou Testamentiese goeders. Ek is nie meer bekommerd oor die wet of die 10 gebooie of iets nie, dis nie meer op my van toepassing nie, want ek is vry van die wet. Sê ek nie, weet jy wat, is nie werklik wat die Bybel sê nie. Galasiërs 3 vers 13 sê, ons is vry van die vloek van die wet, maar ek gaan nou vir jou wys, wat is die teksvers wat allemaal gebruik om te sê, ons is vry van die wet. Maar as jy vir my sê, Tian, ek is vry van die wet, en ek kyk na die 10 gebooie en daar staan, jy mag die naam van die Here jou God nie eintlik gebruik nie, en jy sê vir my, ek is nou vry van daai wet,
dan beteken dit jy sê vir my ek mag nou maar die naam van die Here vloek. Dit is mos glad nie wat die Here sou wou hê nie. Nee, ons moet begin verstaan. Wanneer ek vry is in die genade van die Here Jesus Christus, wil ek gehoorsaam wees aan die hele skrif. Wil ek gehoorsaam wees aan wat die woord van God vir my bepaal? Wil ek nie my God se naam eintlik gebruik nie? Wil ek nie my naaste se goed begeer nie? Wil ek nie egbreek nie? Wil ek nie steel nie? Wil ek nie enige van hierdie goeders doen nie? Maar die punt wat baie mense mis daar buite is, ja, mense dink hulle kan gered word of geregverdig word deur die wet te onderhou. Dit kan jy nie doen nie. Jy kan slegs gered word deur Jesus Christus aan te neem. Slegs jou geloof in Jesus Christus en in sy genade en wat hy vir ons gedoen het, dit red ons. Maar wat leer ons uit die wet uit? Ons sien in Romeine 3 vers 20, sê Paulus dit vir ons weer mooi. Aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van die sonde. Daar's hy. So die wet wat daar was kon my nie red nie. Daarvoor het ek 'n verlosser nodig. Die verlosser is Jesus Christus. Ons gaan net nou vinnig daaroor praat. So die wet kan jou nie red nie. Die onderhouding van die wet, jou goeie werke, alles wat jy probeer doen om reg te doen en hoop dat die Here jou dan daaroor sal red omdat jy hierdie goeie ouetjie is, nee, dit gaan jou nie red nie. Al wat jou kan red is jou geloof in die Here Jesus Christus. Maar wat leer die wet ons? Die wet leer ons wat is sonde. So, wanneer ek weer eens geleer het, ek word gered uit die genade van die Here Jesus Christus en ek weet nou wat sê die wet wat is sonde, dan wil ek nie meer daai goed doen nie, want ek wil nie sondig nie. Hoekom nie? Want ek is lief vir my hemelse Vader en ek is lief vir my Jesus Christus. Maar wat is dan nou sonde? Ja, jy kan nou weer eens hierdie lang lysie neerskryf as jy wil, of jy kan net saam met my lees in Romeine 14 vers 23, daar staan. Maar hy betwyfel as hy eet is veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie. En alles, kyk mooi na daai woordjie, en alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. En nou kan jy met my kom argumenteer en sê, ja Tian, maar rook is nie sonde nie, drink is nie sonde nie, kuier by die buurvrou is nie sonde nie. Sê ek, okay, kom, ek vra jou die vraag. Rook jy uit die geloof uit? Drink jy uit die geloof uit? Kuier jy by die buurvrou uit die geloof uit? Want alles wat nie uit die geloof uit is nie, is sonde. So weer eens, jy kan met my kom argumenteer daaroor, ek en jy kan ure lank daaroor debatteer, ek staan maar net op wat die woord sê. Toe die Heilige Gees my begin oortuig het van my sondes, het ek daarmee gedeel en klaar gemaak. En as ek nou weer droog maak, wat doen ek? Ek bely dit vir hom, ons gaan net nou daaroor gesels. Lees ook saam met Jakobus 4 vers 17. Wie dan weet om goed te doen en dit nie doen nie, vir hom is dit sonde. Daar is hy weer. As jy weet wat is reg en jy weet om goed te doen en jy doen dit nie, dan is dit sonde. Ek is so ruk terug 'n persoon gehad wat by my gekom het vir berading en gesê, nee Matian, toe ek nou praat oor sekere goed, toe sê hy maar, jy weet mos dis sonde. Of jy weet mos dis verkeerd, sê ek, okay, maar doen jy dit nog? Dis mos nou nie groot probleem. As jy weet dis verkeerd en jy doen dit, is dit sonde. Dis wat die Bybel sê. So weer eens, ek en jy hoef nie hier 'n lang lysie te kom tik om te sê, okay, dit is sonde, dit is sonde, dit is sonde, dit is sonde. Nee, nee. As jy weet, want weet jy wat? Jy wat 'n kind van die Here is, jy wat vervul is met die Heilige Gees. Wanneer jy ry en jy stop by 'n stopstraat en jy sien daar's nie verkeer nie en jy besluit nie, okay, jy gaan ook nie heeltemal stop nie, jy kom nog so aan as jy stopstraat toe en jy ry sommer net oor, is daar hierdie ding binne in jou wat sê, dis mos nou verkeerd. Jy weet mos dit is nie reg nie. Wie's daai? Dis die Heilige Gees. Maar as jy nog steeds dan nou aangaan en oor daai stopstraat ry, wat doen jy? Jy is sondig. Nou jy moet sê, ja nee, okay, Tian se gulle sê jy weet, as jy nie stop by stopstraat nie, is dit sonde. Ja wel. As jy weet om goed te doen en jy doen dit nie, is dit sonde, sê nie ek nie, sê die Bybel. So jy moet kies of jy nou gaan begin staan by die woord van God en begin doen wat die woord van God sê. Want Johannes 8 vers 34 sê Jesus, voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, 'n dienskneg van die sonde is. So, as jy sonde aanhou doen, is jy 'n dienskneg van die sonde. Maar jy noem jouself 'n Christen, jy noem jouself 'n gelowige, maar tog hou jy aan om sonde te doen, want ja, ongelukkig is daar te veel mense wat van sê, man, jy's vry in die bloed van Jesus. Ons is vry van die wet.
gaan maar aan. Doen jou gevloekery, doen die verkeerde goeders. Jesus het klaar daarvoor gesterf. Ek sien in hierdie vers, dat Jesus sê, jy's 'n dienskneg van die sonde. En ek wil graag 'n dienskneg wees van Jesus Christus. Nog 'n voorbeeld van wat is sonde, 1 Korintiërs 6 vers 18 sê, vlug vir die hoerery. Enige sonde wat 'n mens doen, is buite die liggaam. Maar wie hoerery bedryf, sondig teen sy eie liggaam. Weereens, wie sonde doen, as jy hoerery bedryf, dan doen jy sonde. En dis die enigste vers in die hele Bybel wat sê, vlug vir iets. Vlug vir die hoerery, want jy sondig teen jou eie liggaam. En onthou, Paulus skryf daar in Korintiërs aan die gelowiges. As jy 'n gelowige is, dan skryf hy vir jou ook, en ek wil net vinnig vir jou vers hier lees, want baie mense is gou geneig om vir jou te sê, nee, maar hy het geskryf net aan die gemeente van Korinte. Hy het net aan hulle geskryf, want hulle was nog bietjie deur mekaar, die arme klomp goed. Nee, kom ek lees vir jou, aan wie skryf Paulus in 1 Korintiërs 1 vers 1 en 2. Hier staan Paulus, 'n geroepe apostel van Jesus Christus, deur die wil van God en die broer Sostenus, aan die gemeente van God wat in Korinthe is, goed, ja, tot daar kan jy sê, nie, sien, hy skryf aan die gemeente van Korinthe, maar lees net verder. Aan die geheiligdes in Christus Jesus, die geroepe heiliges, saam met almal, hoor mooi, saam met almal wat die naam van ons Here Jesus Christus in elke plek aanroep. So raai wat. Die brief aan die gemeente van Korinthe is ook geskryf aan die geheiligde geroepenis, aan almal wat die naam van die Here Jesus aanroep in elke plek, wat insluit vandag hier waar ons hierdie DVD opneem in Pretoria, of daar waar jy die DVD gaan kyk in Kaapstad, of in Timbuktu, of waar ook al die geval mag wees. So raai wat, my liewe vriend, daardie teksverse in 1 Korintiërs wat ons nou net gelees het, 1 Korintiërs 6 vers 18, wat sê vlug vir die hoerery, is vandag nog op my en jou as geheiligde geroepenis wat die naam van die Here Jesus Christus aanroep van toepassing. So vlug vir die hoerery. Moenie wegkruip agter, ag, ek is vry in die bloed van Jesus. Die Here maak nie as ek nog maar bietjie by my buurvrou kuier of bietjie by my sekretaris kuier of wat ook al die geval mag wees nie. Jy weet dis verkeerd. Hoekom? Want die Heilige Gees in jou het dit al vir jou gesê. Jy druk net sy stemmetjie dood. Ek lees ook in Titus 3 vers 10 en 11. Aan 'n man wat partyskap verwek, moet jy jou onttrek na die eerste en tweede vermaning, wetende dat so iemand op 'n verkeerde pad is en sonde doen en self veroordeel staan. Onthou jy, wat is die betekenis van sonde? Hamartia, om op die verkeerde pad te wees, om die doel te mis. So aan 'n man wat partyskap verwek, onttrek jou wetende dat so iemand op 'n verkeerde pad is en sonde doen. Maar ons moet ook besef, God laat ons nie sondig nie. Baie mense is geneig om sê, o, nee, die Here wil my nou seker leer met hierdie ding wat ek nou in verval het. Nee. Lees saam met my Jakobus 1 vers 12 tot 15. Laat niemand as hy in versoeking kom sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. So kyk mooi, lees weer saam met my. Elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep. Onthou, Paulus sê, ek lewe nie meer nie, en dan sê hy ook vir ons, maar dis die sonde in my, dit wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar dit wat ek nie wil doen, dit doen ek, vanweë die sonde in my, so dis hierdie eie begeerlikheid wat my wegsleep en my verlok. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, so die versoeking kom, en as ek daar die versoeking vat, dan begin het sonde word, en ek begin het doen, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort, want die Bybel sê, die loon van die sonde is die dood. Maar ek wil net hierdie aanhaling ook met jou deel. Iemand het een keer geskryf, it is not a sin to be tempted. Jesus was tempted, but he never sinned. Temptation only becomes a sin when you give in to it. So jy moet besef, Satan gaan kom met die versoeking, hy gaan 'n gedagte in jou kop plant, en jy gaan dink, wow, dis great, kom ek gaan doen dit, en as jy dan daar die gedagte vat, dit nie gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus, soos wat die Bybel vir ons sê in 2 Korintiërs 10 vers 5 nie, en dit uit jou kop uit gooi nie, maar jy vat daai gedagte, jy begin dit bedink, jy begin daaroor tob, en jy begin dit doen, wat gebeur? Nou word die versoeking 'n daad, nou word dit sonde, en as jy gaan voortploeter in daai sonde, bring dit die dood voort, want sonde het altyd 'n gevolg.
Daar's altyd iets wat met jou gebeur, want die Bybel sê ook, sonde kan nie ongestraf gelaat word nie, want die loon van die sonde is die dood. Iets sterf in 'n mens se lewe as jy sondig. Of dit jou gesondheid is wat sterf, of dit 'n huwelik is wat sterf, of dit finansies is wat sterf, of dit 'n verhouding is tussen 'n pa en sy kinders wat sterf, of 'n verhouding tussen 'n ma en haar kinders wat sterf, of 'n verhouding tussen broers en susters wat sterf. Iets sterf wanneer iemand aanploeter in sonde. So ons moet klaarmaak daarmee. Want ons lees in 1 Johannes 1 vers 6 tot 10, as ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Sien, die waarheid is ook iets wat ek kan doen. Never mind dat ons weet die waarheid is 'n persoon, sy naam is Jesus Christus, lees ons ook in hierdie vers, ons kan ook die waarheid doen. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Kyk mooi, hy reinig ons van alle sonde. Maar dan gaan hy verder, dan sê hy, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. So my liewe vriende, weet jy wat, wat vat dit van jou af om te sê, ek erken, ek het droog gemaak. Jy wat 'n pa of 'n ma is, as jou kind stout was, soek jy mos maar net daai erkenning by hom. Dat pappa, ek is jammer, ek is die een wat die venster uitgeskop het met my rugbybal. Dis wat jy wil hê hy moet doen. Nou net soos God die Vader, 'n pappa, wat wil hê sy kinders moet net kan kom erken en sê, pappa, ek het gesondig. Ek was verkeerd, vergewe my. Wat vat dit van jou af? Maar jy sien, Satan maak seker dat ons Christene deesdae so met mekaar stry oor. Jy's moet ek nie meer, kan ek nog sondig, kan ek nie meer sondig nie. Al hierdie goeders, dat niemand van ons lees net wat hierdie Bybel sê nie. En ons doen nie meer die waarheid nie. En nou daai versies wat ons nou net gelees het gesê, dan lieg ek en is die waarheid nie in my nie. So ons moet ophou om vir onsself te lieg, my liewe vriende. Ons moet ophou om vir mekaar te lieg. En ons moet begin lees wat hier staan, net soos wat hier staan en dit begin doen. Want in 1 Johannes 3 vers 4 staan daar, elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid. Want die sonde is wetteloosheid. Hoeveel duideliker wil jy dit hê? Elkeen wat die sonde doen. Jy moet nou kyk, dis 1 Johannes 3 vers 4. Dis die derde laaste boek in die Bybel. In die Nuwe Testament, na die kruis, na die hemelvaart, na alles, sê, elkeen wat die sonde doen, en weer eens, Johannes praat daar met ons gelowiges, elkeen wat die sonde doen, doen die wetteloosheid, want sonde is wetteloosheid. Sien weer eens, o, maar ek is dan vry van die wet. Daar is 'n verskil om wetsgehoorsaam te wees en wetteloos te wees. Wanneer ek in 'n verhouding met Jesus Christus instap, raak ek wetsgehoorsaam vanweë my liefde vir hom. Ek raak nie wetteloos nie. En ongelukkig sukkel baie Christene om daai onderskeid te maak. Hulle raak wetteloos, dan dink hulle, dis oukei in die Here se oë. Die Here gee nie om daaroor nie. Tog lees ek 'n waarskuwing in 1 Samuel 15 vers 22 en 23. Waar Samuel met Saul praat en hy sê, "Het die Here behaag in brandoffers en slagoffers soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here?" Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffer. Om te luister beter as die vet van ramme. Want wederstrewigheid is 'n sonde van waarsêry en eie sinnigheid is afgodery en beeldediens. So ons moet besef wederstrewigheid is ongehoorsaamheid aan die woord. As ek wederstrewig is teen dit wat die Here sê, en daar sê die Bybel vir my, dis 'n sonde van waarsêry. So ek is besig om te luister na 'n leuen. So vir die Here gaan dit daaroor, hy wil hê ek en jy, omdat ons lief is vir hom, omdat ons dankbaar is vir sy genade waarin hy ons gered het, deur sy genade het hy ons gered. Daarom wil hy hê dat ons gehoorsaam moet lewe aan sy woord en begin doen wat hier staan. Levitikus 24 vers 15 sê, met die kinders van Israel moet jy spreek en sê, as iemand sy God vloek, sal hy sy sonde dra. En tog hoor jy deesdae, en baie Christene praat saam flieks en dokumentêre programme en alles, en is alles net oh my God en Jesus Christ en al hierdie goeders, en van die mense praat saam, ag nee man, die Here gee nie om nie. My Bybel sê, elkeen wat sy God vloek, sal sy sonde dra. Wil jy daai kans waag en nog aangaan daarmee? Wil jy daai kans waag dat die ou wat vir jou gesê het, man, jy's vry in die bloed van Jesus, die Here mind nie oor hierdie goeders, jy kan maar aangaan en dit doen,
Wil jy die kans waag dat hy dalk verkeerd is? Wil jy die kans waag dat jy dalk eendag voor God se troon gaan staan en God gaan vir jou sê, my kind, jy het hierdie boek op jou eie bedkassie gehad. Hoekom het jy hom nie gelees nie? Hoekom het jy geluister na Pieter se opinie? Of Kobus, of Pietie, of Klaasie, of Gerkie, of wie ook al se opinie? Jy sien, ek praat nie uit opinie 3 vers 12 uit, my liewe vriende. Ek haal maar net aan wat die boek van God vir my sê. Die woord van die Here met my praat. En ek deel dit met jou. En jy moet weet, nadat jy hierdie DVD gekyk het, gaan jy nooit eendag voor God se troon kan staan en sê, Here, ek het nie geweet nie. Maar jy sien, as jy die naam van die Here jou God vloek, as jy die laster ook teen die Heilige Gees sê die Bybel, is daar vir jou geen offer meer oor nie. Lees saam met my Matteus 12 vers 31. Daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering sal die mense vergewe word, maar die lastering teen die Gees sal die mense nie vergewe word nie. Markus 3 vers 29 tot 30. Voorwaar ek sê vir julle, al die sonde sal die mense kinders vergewe word en al die lasteringe wat hulle mag uitgespreek het. Maar wie teen die Heilige Gees gelaster het, het geen vergifnis tot in ewigheid nie, maar is skuldig aan die ewige oordeel, omdat hulle gesê het, hy het 'n onreine gees. Wat is die sonde teen die Heilige Gees? Is wanneer jy dit, wat die Heilige Gees in mense se lewens doen, begin toeskryf aan die werk van die duiwel. En wanneer jy permanent die werking van die Heilige Gees ontken in jou lewe. Baie mense sê vir my, Tiaan, ek het enig die Here gevloek, as ek nou, is dit die sonde teen die Heilige Gees? Nee, die feit dat jy nog bekommerd is daaroor, wys vir jou die Heilige Gees oortuig jy nog daarvan. So dis nie daai nie. Iemand wat die sonde teen die Heilige Gees gepleeg het, is iemand wat verby the point of no return is. Hy gee nie meer om nie. En dit is baie baie sleg om op daai punt te kom. Maar ek kan jou een ding beloof, dis nie maklik om op daai punt te kom nie. Hoekom? Want ons het 'n wonderlike, liefdevolle hemelse Vader wat sy Heilige Gees in ons harte instuur om ons te oortuig van sonde. So jy moet weet, jy moet bitter hard en bitter permanent aanhoudend sê, maar ek weet, wil niks van hierdie goeders weet nie, dis nie van God af nie, dis die duivel, ek wil niks daarmee te doen nie. En bitter min mense kom daar. Ek weet, in hierdie 15 jaar wat ek nou gered is, weet ek van een persoon wat daar die punt bereik het. En is hartseer om het te sien, maar hy gee net glad nie meer om nie. Maar jy moet weet, as jy nog hierdie ding het van, het ek dalk nie die sonde teen die Heilige Gees gepleeg nie? Nee, jy het nie, want dis die Heilige Gees wat jy nog oortuig. So al wat jy moet doen is, Here, ek bely, vergewe my, daai keer wat ek lastering teen U uitgespreek het, ek bely dit as sonde, en ek glo met my hele hart, Here, sê ek vergewe jou, en ek dink nooit weer daaraan nie. Maar ons moet begin besef, sonde is 'n werklikheid. Kom ons kyk nou na die volgende vraag. Kan ons dan nog sondig? As mense sê, maar ek is vry van die wet en ek is vry van die sonde en ek het nie meer 'n probleem nie, kan ons nog sondig? Ek lees maar net wat die Bybel sê in Spreuke 20 vers 9. Wie kan sê, ek het my hart suiwer gehou, ek is rein van my sonde? Ek kan jou een ding beloof vandag, Tiaan Gilmeis kan dit nie sê nie. Want ek word nog steeds aangeval deur die vyand. Wat wil hy ek moet sondig en hy bring gedagtes in my kop in, en ek moet daaroor heers. So ja, ons almal word deur die sonde nog aangeval, maar ons moet leer om dit te weerstaan. Maar nog 'n bevestiging, dat niemand van ons kan sê, man, maar ek is rein van sonde of ek is vry van sonde nie. Lees ons in Prediker 7 vers 20. Want daar is geen regverdige mens op die aarde wat goed doen sonder om te sondig nie. Kyk mooi, daar is geen regverdige mens op die aarde wat goed doen sonder om te sondig nie. En ek hou daarvan om altyd net aanhaal wat om Angus Buchan altyd sê, good people don't go to heaven, believers do. So die feit dat jy 'n goeie ouetjie is wat goeie goed doen, beteken nie jy is gered of dat jy het nie meer sonde nie. Nee, daar is geen regverdig mens op die aarde wat goed doen sonder om te sondig nie. En Romeine 3 vers 21 tot 24 sê baie duidelik, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo. Want daar is geen onderskeid nie, want almal het gesondig. Kyk mooi, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. So daar's weer eens jou bevestiging. Ons almal het gesondig. Daar is geen onderskeid nie en ons word almal deur die genade sonder verdienste geregverdig. Maar die oomblik wat ek dit besef, dat ek deur die genade sonder verdienste, is nie iets wat ek kon doen om dit te verdien nie. Deur sy genade word ek geregverdig.
Wat gebeur dan? Ek wil nou klaarmaak met daai sonde. Ek wil begin heers oor die goed wat my wil probeer vasbind. Romeine 5 vers 12 en 13 sê dit verder duidelik vir ons. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het, want voor die wet was daar al sonde in die wêreld, maar sonde word nie toegereken as daar geen wet is nie. Daar's hy weer. Almal het gesondig, maar sonde word nie toegereken as daar nie wet is nie. En daai versie het my laat besef, weet jy wat? Dis hoekom die Satan wil hê mense moet glo, Christene, dat hulle is vry van die wet. Want as hulle vry is van die wet, dan word sonde nie meer toegereken nie. Sien, so ek kan dan maar gaan sondig, willens en wetens, daar is mos nie meer 'n wet wat vir my sê wat is sonde nie. So ek hoef nie meer te worry nie. Ek gaan maar net aan en ek ploeter maar net vir nee. Dis nie wat die Bybel vir ons sê nie. Die Here wil ons dan nou jy sê, maar my wet is die riglyne, want jy sien, die woordjie wet in die Ou Testament is Torah. Dis nie wet soos wat ek en jy dink aan grense en parameters wat ons inperk nie. Want die woordjie Torah beteken to teach, to instruct. Dis riglyne van die lewe. Dis wat God se wet is. God se wet is riglyne waarvolgens ons kan lewe om gehoorsaam te wees aan sy woord. Maar ek moet sy hele woord lees. Onthou jy, want die hele skrif is deur God ingegee. Nie net gedeeltes nie. Ek moet van Genesis tot by Openbaring lees en daaruit kan ek leer goed wat is in God se oë sonde, wat wil hy nie moet ek doen nie en dan wil ek dit ook nie doen nie. Maar Jesus sê vir ons in Johannes 15 vers 22: As ek nie gekom en met hulle gespreek het nie, sou hulle geen sonde hê nie. Maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie. Hoekom? Want Jesus het vir ons kom leer wat is sonde. Hy het vir ons kom neerskryf in sy boek wat is sonde. En omdat hy met ons kom praat het deur sy boek, raai wat? Ons het geen verskoning vir ons sondes nie. Ons gaan nie voor die troon kan staan en sê, Here, maar Kosie het vir my gesê, ek is vry van die bloed, ek vry in die bloed van Jesus, ek is vry van die wet, ek kan maar aangaan nie, gaan die Here sê nie, maar hoekom het jy nie self gelees wat hier staan nie? Jy het geen verskoning vir jou sonde nie. Dit help nie, jy kruip nou achter Kosie weg, of Kosie se opinie nie. Jy moet begin lees wat hierdie boek self vir jou sê. Romeine 6 vers 1 en 2 sê Paulus, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? So maklik soos dit. Jy weet, sal ons nou in die sonde bly en aanhou sondig sodat ek kan sê, hoe omdat ek so baie gesondig het, word God se genade in my lewe al hoe meer? Nee, stellig nie sê. Maar ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? As ek nou sê man, ek maak nou klaar daan. Hoekom ploeter ek nog voortaan? Hoe kan ek sê ek het dit afgesterf deur die bloed van Jesus? Maar ek doen dit nog steeds. Hoe kan ek sê ek het dit afgesterf, maar ek gaan nog voortaan? Dan het ek dit mos nog nie afgesterf nie. Romeine 6 vers 8 tot 15 sê, want die dood wat hy gesterf het, dis Jesus, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet julle ook reken, julle moet dit bedink met ander woorde, dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here. Laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. Kyk mooi. Paulus sê dink daaroor dat jy vry is man van die sonde. So laat die sonde dan nou nie meer in jou liggaam heers nie, maar onthou net, hy gaan jou nog steeds aanval. Hy lê en loer vir jou, maar jy moet daaroor heers. So laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. Dan gaan hy verder. Dan sê hy, en moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie. Maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. En daar is die vers wat almal gebruik. Ja, sien jy, ons is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Maar lees dan net verder, wat sê hy? Wat dan? Sal ons sonde doen, omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee, stellig nie. En dis ongelukkig precies wat almal doen. Hulle sê, maar jy sien, ek is nie meer onder die wet nie, ek is onder die genade, so ek kan maar aangaan om die sonde te doen. Jesus het klaar daarvoor gesterf. Paulus sê, nee, stellig nie. Ons, wat, sal ons die sonde doen, omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee. Jy sien, juist omdat ek so dankbaar is,
vir die genade, maak ek seker dat ek nie meer sondig nie. Maak ek klaar met die sonde. Stel ek nie my lede, hierdie is my lede, my liggaam, stel ek nie tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie. Want hoe kan ek sê, weet jy wat, ek is 'n heilige kind van God, maar ek vloek soos 'n matroos? Hoe kan ek sê ek is 'n heilige kind van God, maar ek hoer en ek remoer? En ek suip en ek het dronkenskap en partytjies en al hierdie goeders. Hoe maak ek 'n heilige kind van God? Jy's besig om jouself te bedrieg, sê die Bybel. Ons gaan na daai teksverse kyk. Want 2 Korintië 7 vers 13 en 14 is 'n baie duidelike waarskuwing van God se kant af. As ek die hemel toesluit, dat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek pes onder my volk stuur en my volk oor wie my naam uitgeroep is. Kyk mooi, hulle moet vier goed doen. Punt 1, hulle verootmoedig en punt 2, bid en punt 3, my aangesig soek en punt 4, hulle bekeer van hulle verkeerde weë. Dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. So wanneer gaan die Here uit die hemel hoor, ons sonde vergewe en ons land genees? Wanneer ek my verootmoedig voor God en alweer nederig raak, nie vol van my eie ek nie, maar vol van Christus, en bid daagliks, seker maak dat ek tyd met die Vader spandeer, en sy aangesig soek, en my bekeer van my verkeerde weë. So jy sien, ek kan nie sê, oom, ek is 'n kind van die Here, en ek ploeter nog steeds net voort, in presies dieselfde goed wat ek in die verlede gedoen het nie. Want jy sien, bekering beteken ek draai weg van die ou goed wat ek gedoen het. Waar ek in die verlede, miskien 'n vloeker en 'n drinker en 'n skeller en 'n vroueslaaner was, wanneer ek my bekeer van my verkeerde weë, dan drink ek nie meer nie, ek vloek nie meer nie, ek skel nie meer nie, ek sla nie meer my vrou nie. Dis wat die Bybel sê. Eers dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe. So, voel dit dalk vir jou, die Here wil nie jou sonde vergewe nie? Is dit dalk omdat jy jou nog nie bekeer het van jou verkeerde weë nie? Is dit omdat jy nog nie bid nie, nog nie sy aangesig soek nie en jou nog nie nederig maak voor God nie? Is dit omdat jy nog vol is van jou eie ek, van hoe ek het sien, man, en ek sien dit so en basta? Jy moet maar net oppas, jy gaan dalk nie daardie deurbrake kry nie. En hy skryf in sy bulletin die volgende, hy sê, omdat God elke kind van hom op 'n unieke wyse hanteer, is ons nie almal op dieselfde vlak van volwassenheid nie. Sommige is baba Christene en ander is volwasse Christene. 'N Persoon wat pas tot bekering gekom het en dan sterf, sal dus hemel toe gaan, al het hy nog sondes in sy lewe. Dink maar net aan die man aan die kruis langs Jesus, ek dink nou maar net daar wil ek hierdie lees. Hy het sy hart vir die Here gegee enkele minute voordat hy dood is. En hy is saam met Jesus en hy het beslis nog sondes in sy lewe gehad. God verwag egter dat iemand wat jare lank al die pad loop, sal breek met sondes. Eenvoudig gestel sal 'n baba Christen met dinge kan wegkom wat 'n volwasse Christen nie sal kan nie. Alle sonde is 'n gruwel vir God. Dink egter hieraan. As jou baba sy doek nat maak, is dit niks, want hy is 'n baba. As jy jou broek nat maak, is dit 'n verleentheid, want jy is 'n volwassene. En juist daarom, my liewe vriende, moet ek en jy een ding besef. Ek het 'n verlosser nodig. Ek kan nie hierdie goeders self regkry nie. En ons sien, in die Ou Testament al, was Moses 'n tipe, 'n skadubeeld wat verwys het na die verlosser, wat vir ons sondes versoening sou kom doen. Lees net sommer vinnig saam met Eksodus 32 vers 30 tot 32. En die volgende dag het Moses aan die volk gesê, julle het 'n groot sonde begaan, maar nou sal ek na die Here opklim, miskien kan ek vir julle sonde versoening doen. En Moses het na die Here teruggegaan en gesê, ag, hierdie volk het 'n groot sonde begaan en vir hulle goue gode gemaak. Nou dan, as u tog maar hulle sonde wou vergewe en so nie, delg my dan maar uit u boek wat u geskryf het. So Moses gaan staan tussen God en sy mense en hy sê, kan ek dalk versoening doen? Here, vat maar my lewe, maar spaar net hulle lewe. En wat doen Jesus? Hy doen dieselfde. In Johannes 1 vers 29 lees ons, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. So Jesus kom en hy stap in as verlosser en hy sê, ek kom die sonde van die wêreld wegneem. Maar, omdat hy nou die sonde kom wegneem, het beteken dit nou maar, ek en jy kan maar aangaan om te sondig, terwyl ons onsself Heilige Gees vervulde kinders van God noem, baie beslis nie. Jesus se genade is nie goedkoop nie. His grace is not cheap. Dit het hom sy lewe gekos. Hoe dink ek, ek kan maar net aangaan, sondig die dinge van die wêreld doen, dit kos my niks om Jesus te volg nie. Ai, dis net te lekker. Man, dis 'n glorieuse roete hierdie. Nee, oppas vir die breë weg en die smal weg. Want my Bybel sê, daar is baie wat op die breë weg gaan, maar daar's min wat die smal weg vind. Watter een is jy op?
Jy sien, ek moet juist besef, omdat ek 'n verlosser het, omdat Jesus vir my hierdie versoening gaan doen het, wil ek nou klaarmaak my seker goed wat my plan, maar ek moet ook my sonde bely. Want baie mense sê vir my, nee, ek hoef nie eens my sonde te bely nie, man. Jesus het klaar daarvoor gesterf, hy het in elk geval geweet, so ek kan dit maar doen, ek hoef niks verder te worry nie. Dis nie wat ek in my Bybel lees nie. Lees saam met my. Psalm 32 vers 1 en vers 5. 'N Psalm van Dawid, 'n onderwysing. Welgelukzalig is hy wie se oortreding vergewe, wie se sonde bedek is. My sonde het ek u bekend gemaak en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely en u het die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Jy sien, Dawid sê ek het my sonde bekend gemaak. Hy het erken, hy het droog gemaak, hy het dit bely. Net soos wat ek net vir jou gesê het, jy as ouer wil tog ook graag hê jou kind moet kom bely as hy droog gemaak het. Psalm 38 vers 19. Ja, my ongeregtigheid bely ek. Ek is bekommerd oor my sonde. En tog sien ek, daar's baie mense daar buite deesdae wat glad nie meer bekommerd is oor hulle sonde nie, want hulle regverdig hulle sondes. Hulle noem dit allerhande goed. Hulle gee allerhande troetelnaampies aan hulle sonde. Hulle sê hulle is so gebore. Hulle sê dis nou maar hoe hulle is. Hulle sê dis nou maar net 'n klein mistykie. Dis nie 'n regte sonde nie. Ag man, dis net 'n ou klein foutjie. Jy sien, omdat ons sonde nie meer sonde noem nie, besef die mense nie meer die erns van hierdie saak nie. En ons moet begin besef. Ons moet bekommerd wees oor ons sonde. Hoekom? Sodat ek kan klaarmaak daarmee en al hoe meer in sy geregtigheid lewe, al hoe meer heiligmaking nastreef en gehoorsaam wees aan God. In Matteus 3 vers 6 sê vir ons, die mense wat na Johannes toe gekom het om gedoop te word, hulle is deur hom in die Jordaan gedoop met belydenis van hulle sondes. So wat is die eerste ding wat moet gebeur wanneer die Heilige Gees in jou hart werk? Belydenis van sondes. Hulle is gedoop met belydenis van hulle sondes. Nuwe Testament, Handelinge 2 vers 36 tot 39. Toe hulle dit hoor, dis nadat die Heilige Gees uitgestort is, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onsse God na hom sal roep. Jy sien, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes. 'N Baba kan nie gedoop word tot vergewing van sondes nie. Daarom moet jy as volwasse gelowige jou laat doop tot vergewing van sondes. Dis wat hierdie woord vir ons sê. Dis nadat die Heilige Gees uitgestort is, sê Petrus vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want hierdie belofte is vir julle, julle kinders en vir die wat daar ver is, die wat nog in die toekoms ook tot bekering sal kom. Paulus sê ook vir ons wat het met hom gebeur toe hy tot bekering gekom het, Handelinge 22 vers 12 tot 16. Die God van ons vaders het jou voorbeskik, dis Ananias wat nou met Paulus praat, om sy wil te ken en die regverdige te sien en die stem in sy mond te hoor. Want jy sal vir hom by al die mense 'n getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Here aanroep. Kyk mooi, staan op, laat jou doop en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Here aanroep. Weer eens, 'n baba kan nie hom laat doop en sy sondes afwas nie, want 'n baba het geen sondes nie. In 1 Johannes 1 vers 6 tot 10 het ons net ook na gekyk. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. Maar wat is die wonderlike belofte wat ek in jou ontvang? Wat gebeur as ons ons sondes bely? Kyk mooi in Hebreërs 8 vers 12. Want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. Nou my liewe vriende, wanneer is nooit? Nooit is nooit. En hy herhaal dit in Hebreërs 10 vers 15 tot 18. Ek sal my wette gee in hulle hart en hulle verstand sal ek dit inskrywe en aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir die sonde nie. Kyk mooi, ek sal my wette gee in hulle hart. So wat lees ons daar? Ons is nie vry van die wet nie. Want God het nou sy wette, wat eers net op skrif was, en so vir die mense gegee was, het hy nou in ons hart kom skryf. En omdat dit nou in my hart geskryf is, wil ek gehoorsaam wees hieraan. Wil ek doen wat hier staan. Wil ek nie meer sondig nie.
wil ek klaarmaak en as die sonde my aanval en as die versoekinge kom, weerstaan ek dit in die krag in die naam van Jesus Christus, want ek weet die sonde lê en loer vir my en ek deel daarmee. Ek heers daaroor in die autoriteit wat die Here vir my gee, maar ek weet as ek dit bely het, dink die Here nooit weer daaraan nie. So, jy gaan nie eendag voor die troon staan en sê die Here, kom ek wys vir jou 'n movie van jou verlede nie. Nee, want hy dink nooit weer daaraan nie. Maar dan moet ek bely en klaarmaak met ons sondes, want daar staan as ons sondes bely. Met ander woorde, daardie is 'n toekomende ding. Dis nie net vir nou nie. Daardie sin gaan aan as ons sondes bely, deurlopend, soos wat ons lewe as Christene, as geheiligdes van God, as ons sondes bely. Hy is getrou en regverdig om ons al ons ongeregtighede te vergewe. Dit gaan nie net oor ons sondes wat daar agter vergewe is nie. Dit gaan oor as ons sondes bely. Dit wat ook vorentoe gaan kom, wat ons gaan kom aanval. Ons moet net weet, ons moet erkenning gee teenoor die Vader. Vader, ek is jammer. Vergewe my, ek bely my sondes. En hy sê, my kind, ek vergewe jou en ek dink nooit weer daar nie. So, moet dit net nie weer gaan doen nie, ook nie, nie. Ja, volgende punt waarna ons nou gaan kyk is sonde dan nou dood? Want as die mense nou sê, man, ek is vry in die bloed van Jesus, ek is vry, ek kan maak wat ek wil, daar is nie regtig meer sonde nie, ek hoef dit nie eens meer te bely nie, dan is die vraag, is sonde dan nou dood? Nie wat ek in my Bybel lees nie. Want Romeine 6 vers 22 en 23 sê, maar nou, dat julle vrygemaak is van die sonde, en diensbaar geword het aan God, het julle julle vrug tot heiligmaking, sien jy, het julle julle vrug tot heiligmaking, so as ek sê, ek is vry van die sonde, dan is die vrug wat ek gaan dra heiligmaking, dan gaan ek mos klaarmaak met die verkeerde goed, en uiteindelik die ewige lewe. Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Ek het net ook vir jou gesê, die loon van die sonde is die dood, daar is die vers. Want as jy gaan aanhou sondig, is daar iets wat gaan sterf in jou lewe, hoor my vandag. Dit kan finansies wees, dit kan verhoudinge wees, dit kan gesondheid wees, dit kan allerhande goeders wees, want die loon van die sonde is die dood. En Romeine 8 vers 1 en 2 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. En jy moet een ding reg verstaan, daai stukkie wat ek daar onderstreep het, wat jy daar sien op die skerm, sê baie mense vir jou, vir alles hulle die nuwer vertalings lees, nee, maar dit kom nie in die oorspronklike bronteks voor nie, dit is nie waar nie. Jy sien, want almal wil sê, nee, dit is net daai eerste stukkie is op ons van toepassing, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, punt. Nee, daar is 'n voorwaarde. En dit sê die 1933-53 vertaling van die Bybel vir jou duidelik, en die ou King James sê dit ook vir jou, want dit staan in die brontekste, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. So as jy nog na die vlees gaan wandel, moet jy weet, gaan daar veroordeling wees. Maar sê verder, want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Paulus het dit mos net vir jou gesê. Die wet van die lewe, van die gees van die lewe in Christus Jesus wat nou in my is, het my nou vrygemaak van daai ou wet waar as jy dit nie gedoen nie, gaan jy gestraf word, as jy dit nie gaan doen nie, gaan jy geslaan word en nee, Jesus het ons vrygemaak van die vloek van die wet. Wat beteken dit? Hy het die straf van die wet op hom kom neem, want hy is die verlosser. Hy is die een wat die versoening gebring het. En omdat hy die straf op hom geneem het, het hy nou die riglyne van die wet op my hart geskryf, en daardie riglyne van sy wet wat op my hart geskryf is, maak my vry van daai ou ene wat gevrees het, maar dit maak my vry om gehoorsaam te wees aan wat hy vir my sê. Want ek sien in Romeine 8 vers 10, hy sê, maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde. Kyk mooi, Christus is in julle. As Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde. Onthou jy, want hy het gesê, want as ek nou sondig, dan is dit nie meer ek wat sondig nie, maar die sonde wat in my woon, wat in my wat woon, in my liggaam woon. Dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë die geregtigheid. En 1 Johannes 3 vers 9 sê, elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat sy saad in hom bly. Wie se saad is dit? God se saad. En hy kan nie sondig nie, want hy is uit God gebore. Nou wat is God se saad? Ons weet, Johannes 4 vers 23 en 24 sê, God is gees, en die wat hom wil aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. So elkeen wat uit God gebore is, ons lees ook in Johannes 1 vers 12 en 13, dat daar sê, elkeen wat God aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat uit God gebore is. Met ander woorde, wat van my kan geen sonde meer doen nie? My gees. Elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat sy saad in hom bly.
en hy kan nie sondig nie want hy is uit God gebore. Maar my liggaam en my siel, want onthou ons bestaan uit drie dele uit, 'n gees, 'n siel en 'n liggaam. My liggaam en my siel wat my vlees verteenwoordig, hy is die een wat wel nog sondig. En ek lees in 1 Petrus 1 vers 23, want julle is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. So daar sien ek nou baie duidelik. As ek kyk na wat Paulus vir ons gesê het in Romeine 7 en ek kyk wat hier staan in 1 Petrus 3 en ek kyk wat staan in 1 Johannes 3 vers 9, dan weet ek, weet jy wat? My liggaam is dood vanweë die sonde, want die sonde kom val my nog steeds aan. Maar my gees is lewe. Hoekom? Want my gees is nou uit God gebore. En omdat my gees uit God gebore is, kan my gees nie meer sondig nie. My gees doen geen sonde nie. Maar my liggaam en my siel, ek dink nog steeds verkeerde gedagtes, en wanneer ek hy verkeerde gedagtes dink, en dit nie uit my kop uitgooi nie, begin my liggaam die verkeerde goeders doen, want die liggaam is dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë Christus. Daarom moet ek begin besef, ek moet my siel, wat my wil, my intellek en my emosies is, en my liggaam in lyn kry met my gees. So, daarom sê Paulus ook op 'n ander plek van ons in Romeine 7 vers 22 en 23 sê hy, want ek merk 'n stryd, 'n oorlog in my ledemate. Want my vlees staan teen my gees en my gees teen my vlees. En dis die hele probleem hier. Jou gees wil nou geen sonde meer doen en hy doen geen sonde meer nie, maar jou liggaam doen nog die sonde en nou het jy hierdie stryd in jou. So wat moet jy begin doen? Begin heers oor jou vlees. Jy moet begin op 'n punt kom waar jou gees sy autoriteit opneem en sê siel, liggaam, kom in lyn met die woord van God in die naam van Jesus Christus. Ons moenie aanhou om ons sondes net erkenning te gee en te sê, ag man, is nie so erg nie, ek kan maar aangaan daarmee, Jesus is lief vir my, net soos wat ek is, ek kan maar bly net soos wat ek is. Nee, nee. Ja, Jesus is lief vir jou net soos wat jy is, maar hy is te lief vir jou om jou te los soos wat jy is. Ons moet deel met ons sonde, ons moet klaarmaak met ons sonde, begin luister na die stem van die Heilige Gees wat jou oortuig van sonde, my vriend. En ek weet, hier waar jy na hierdie DVD sit en luister, is die Heilige Gees besig om met jou te praat en jou te oortuig. Van seker goed, jy het dit al klaar in jou gedagtes gesien, die goed wat jy eintlik geweet het verkeerd is, maar nog altyd probeer regverdig het. En nou terwyl jy hierdie DVD kyk, is die Heilige Gees besig om jou te oortuig. Weet jy wat, my liewe vriend? Gaan bely dit voor jou God en maak klaar daarmee toe. Dit is so maklik soos dit. Gee erkenning daan, Here, vergewe my, ek het dit gedoen. Vergewe my asseblief. Dankie Here, ek aanvaar u vergifnis. U dink nooit weer daar nie. Here, nou gaan ek dit nie verder doen nie. Maar ek sien ook 'n waarskuwing in Maleagi 2 vers 17 vir hierdie mense wat sê, ag man, die Here gee nie om nie, jy kan maar aangaan en hierdie verkeerde goed doen. Kyk wat staan hierso. Julle vermoei die Here met julle woorde. Nogtans vra julle, waarmee vermoei ons hom? Deurdat julle sê, elkeen wat kwaad doen, is goed in die oë van die Here en in hulle het hy 'n behaag. Of waar is anders die God van die reg? Wow, wow en double wow. Dis presies wat gebeur vandag. Die mense vermoei God vandag nog, want het jy geweet Maleagi 3 vers 6 sê ek die Here het nie verander nie. En Hebreërs 13 vers 8 sê Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in alle ewigheid. So, as dit om destyds in die Ou Testament en Maleagi se tyd vermoei het, as mense gesê het elkeen wat kwaad doen is goed in die oë van die Here en in hulle het hy behaag, weet jy wat, my liewe vriend, dan vermoei dit hom vandag nog. God hou nie daarvan dat ons sê, ag man, weet jy wat, jy kan maar aangaan en kwaad doen. Die Here like jou. Gaan maar aan, Here te beha in jou, jy kan maar nog steeds kwaad doen, dis goed in die oë van die Here. Nee, dit vermoei die Here vandag nog, want ons heilige God het nog nooit verander nie. En weet jy wat, as hierdie branding in jou hart begin kom, om te sê, weet jy wat, ek dien 'n lewende God, ek dien 'n heilige God, ek dien 'n God van geregtigheid, ek dien 'n God van genade, ek is so lief vir hom, ek is so dankbaar vir wat hy vir my wil gedoen het, ek wil klaarmaak met enigiets wat nie van hom is nie. Hoe kan ek dit nog steeds probeer regverdig om te sê, maar kan maar aangaan daarmee. Hy gee nie om nie. Ek gaan voor sy troon staan en hy gaan sê, mooi my kind, jy daar maar mooi aanhou sondig nadat ek jou gered het. Jy daar maar sulke goeie sondes gedoen. Haai my kind, ek is trots op jou sondes. Is dit wat God gaan sê? Nee, dis nie wat God gaan sê nie. Want God het nog nooit verander nie. Hy's 'n heilige God, my liewe vriend, my liewe vriendin. Maak klaar met daai goed wat die Heilige Gees nou besig is om jou mee te oortuig. En jy gaan weet, dit is die Heilige Gees van God. Kom ons kyk nou na, hoe moet ons dan nou sonde hanteer? Ek en jy, as gelowiges, hoe moet ons sonde hanteer, wanneer dit nou na my kant toe kom? En weer eens, lees maar net ook wat jou skrifte sê nie. Hennie skryf in sy bulletin die volgende. Die werk van die Heilige Gees is om te oortuig van sonde, Johannes 18,
16 vers 8 en 9. Wanneer jy luister na sy stem en jou rigting verander, weg van die sondepad na God se pad, staan dit bekend as heiligmaking. Heiligmaking is dus niks anders as gehoorsaamheid nie. Gehoorsaamheid aan wat? Aan die woord van God. God se gees sal elke dag in jou hart fluister. Jy moet dit weet, hy gaan nie dit eenmaal 'n maand doen nie, hy sal elke dag in jou hart fluister. En deur jou gewete werk om te breek met alles wat vir God mishaag. Jy moet dan 'n keuse maak om gehoorsaam te wees. Indien jy egter 'n keuse maak om ongehoorsaam te wees en te volhard met sonde, die verkeerde pad kies, sal jy duur betaal, aangesien die verkeerde pad jou altyd weg van God af sal neem. Christene sal dikwels in hulle harte 'n stille keuse maak om te sondig en dan redeneer dat hulle agterna vir God om vergifnis kan vra, aangesien sy genade tog so groot is. Wat hulle nie besef nie, is dat die prys wat hulle gaan betaal uiters groot gaan wees. Van allergrootste belang is om te verstaan dat God aan die mens vryheid van keuse gegee het. Ons is nie marionette nie, ons kan kies. Kyk wat het God vir Israel gesê. Deuteronomium 30 vers 19 en 20. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Deur die Here jou God lief te hê, na sy stem te luister en hom aan te hang, want dit is jou lewe en die lengte van jou dae. Baie duidelik sien ons daar dat die Here sê, my kind, jy het 'n keuse, kies. Maar ek wil hê jy moet die lewe kies. Kies die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag, want my liewe vriend, het jy geweet dat as jy vir die sonde kies? Want onthou, as jy nie die lewe kies nie, kies jy outomaties vir die dood. As jy nie die lewe kies nie, kies jy outomaties vir die sonde. En sonde het 'n impak op jou lewe en selfs op jou nageslag. Want daarom kry ons goed soos bloedsondes, jy weet, bloedlynvloeke, generasievloeke, ons hanteer dit op van ons ander DVD's ook, want dit gaan af op jou kinders en jou kleinkinders. So hoe kan jy net wil aanhou voortploeter as die Here sê kies dat jy kan lewe, jy en jou nageslag? En hy skryf verder. Satan en sy valse predikers begeer dat jy sal glo dat jy nie kan help nie. Jy moet maar sonde doen want jy's 'n sondaar. Jy kan nie anders nie. Wat 'n leuen. Sonde, die doel mis wat God vir jou het, word deur Satan en sy demone aangehits. Die modus operandi wat die bose gebruik is as volg. A. Demone wil graag jou gedagtes beïnvloed en jou 'n keuse laat maak om hulle wil te doen. Dis natuurlik sonde. Bose geeste beskik oor die vermoë om 'n gedagte in jou te plant op so 'n manier dat jy dink dat dit jou gedagte is. B. Vervolgens sal die demoon jou aanhits om daardie gedagte tot uitvoering te bring. Hy begeer dat jy sy wil sal doen. En dit is sonde, die verkeerde pad volg. Wanneer jy dan jou gawe van vrywillige keuse toepas in Satan se guns, wanneer jy dus kies om te sondig, Satan se wil te doen, gee jy aan Satan 'n wettige kontrak op jou lewe. Dit staan bekend as die Romeine 6 vers 16 wet. Dit is 'n geestelike wet. Aan die een wie jy gehoorsaam is en sy wil doen, aan daardie een gee jy mag oor jou lewe. Niemand anders dan nie, jy doen dit self. Kom ons lees nou Romeine 6 vers 16. Weet julle nie dat aan wie julle julleself as diensknegte tot beskikking stel om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie? Of van die sonde tot die dood, want onthou die loon van die sonde is die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid? So jy moet kies. Aan wie wil jy jouself tot beskikking stel? Aan die sonde? Tot die dood? Ga jy nou maar voorploeter en sê, ag, weet jy wat, my rook is nie sonde nie. Ek kan maar aanhou rook. Ek is maar God se stoute seentjie. Ek rook maar. En dan kry jy longkanker. En jy kry emfyseem. En jy sterf fisies. En nee, ek sê nie vir een oomblik dat as jy rook, gaan jy hel toe nie. Ek sê wel vir jou, dit gaan ryk of jy daarvan af terugkom. Maar die hele punt is net, dat jou sonde van rook gaan jou doodmaak, want die loon van die sonde is die dood. En dan gaan jy nie voor God se troon staan en sê, Here, maar hoekom het ek nou gesterf op 40? Hoekom het ek gesterf op 50 aan longkanker? God het nie daai sigaret in jou mond gedruk nie. God het nie daai drank in jou mond gedruk nie. God het nie daai dwelms in jou are ingespuit nie. Jy het die keuse gemaak. Jy het gekies om jouself tot beskikking van die sonde te stel. Jy het gekies om jou werktuie, jou ledemate as werktuie van die ongeregtigheid te stel.
Jy het gekies om jou hand uit te steek na daai bottel toe. Jy het gekies om jou hand uit te steek na die buurman of die buurvrou toe. Jou keuse. God het jou nie gedwing nie. Selfs Satan het jou nie gedwing nie. Hy het jou kom versoek en jy het deur jou eie begeerlikheid jou laat weglok en daardie weglokking het sonde gebaar en as daardie sonde tot volle ontwikkeling in jou lewe kom, bring dit die dood voort. Sê die Nuwe Testament van die Bybel, nie die Ou Testament nie. So jy moet gaan kies, my liewe Christen, wat wil wegkruip agter jou sondes en jou sondes heeltyd wil regverdig of jy nog kan aangaan daarmee. Want ek lees in Hebreërs 12 vers 1 en 2. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en die volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Kyk mooi, laat ons, onthou, dis die brief aan die Hebreërs, jare na die hemelvaart, laat ons, Nuwe Testamentiese gelowiges, ook elke las af lê. Af lê beteken kry klaar, hou op, stop dit. En die sonde af lê, met ander woorde, wat ons so maklik omring. Ja, my liewe vriende, want sonde omring ons vandag nog so maklik. Dit kom van al die kante af. Dit kom van die TV af. Dit kom van Facebook af. Dit kom uit WhatsApp uit. Dit kom uit die SMS uit. Dit kom van jou selfoon af. Dit kom uit jou rekenaar uit. Dit kom van all over af. Laat ons elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring. Wat moet ons doen? Die oog gefestig op Jesus. Die begin en die volëinder van ons geloof. Hy is ons voorbeeld. So wil jy vir my sê, hoe, nee, ek kyk vir Jesus, hy is my voorbeeld, hy is die begin en die leidsman van my geloof, maar ek kan maar vloek, ek kan maar skel, want Jesus het dit mos gedoen, nee, Jesus is my voorbeeld, hy het seker by die buurvrou geslaap, nee, hy het nie, hou op om sondes te regverdig, begin jou sonde sonde noem, en begin het bely en klaar kry daarmee, my liewe vriend, so dat jy juist kan sê, nou, begin ek groei tot kennis, van my skepper. Ek word al hoe meer soos hy. Ek word al hoe meer volmaak soos wat hy volmaak is. Want hy lewe mos in jou. Galasiërs 2 vers 20 sê ek lewe nie meer nie, maar Christus leef in my. Maar ons moet weet, dis 'n stryd. Ons moet weet, hierdie sonde kom so maklik, dit omring ons so maklik. En dan sê Hebreërs 12 vers 4. Julle, wie is julle? Julle heilige gelowiges, julle Nuwe Testamentiese, Heilige Gees vervulde gelowiges. Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. Dit is so erg, dat ek moet bereid wees om ten bloede toe te beklei. As iemand van my sê, luister, kom ons gaan suip, kom ons gaan hou 'n partytjie, dan moet ek sê, luister man, ek gaan nie soontoe nie, en as hulle my wil begin soontoe sleep, moet ek skop en slaan en myself net loskry van hulle al, moet die bloed spat, ek gaan nie soontoe nie. Want ek het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in my stryd teen die sonde nie. Het jy al? Het jy al ten bloede toe weerstand gebied in jou stryd teen die sonde? Nee, ons het nie, weet jy hoekom nie? Want ons noem sonde nie meer sonde nie. Ons sê, nee, wat man, dis 'n klein mistykie hierdie, die Here mind nie, hy gee nie om nie, hy gaan eendag sê, mooi so my kind, is ok, Jesus het mos vir my gesterf, sy genade is vir my genoeg. Is dit? Is sy genade so goedkoop? Dat hy sy lewe gegee het, so dat jy maar kan voortploeter in sonde, en kan aangaan in jou sonde doen, verseker nie. En ons moet mekaar vermaan, ek lees dit in Hebreërs 3 vers 13, maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. En baie keer sê die ons my, nee, Tiaan, ons vermaan mekaar mos nie meer nie man, ons lewe in die liefde van Jesus, ons is lief vir mekaar, net soos wat ons is, daar is nie meer vermaaning nie, nou wat staan hier? Maar vermaan mekaar elke dag. Elke dag. Jy sien, as jy sien, ek begin van die pad af gaan, my liewe vriend, moet jy na my toe kom, en sê, Tiaan, jy is op die verkeerde pad, kom terug. En daarom moet ek na jou toe kan kom, en sê, my liewe vriend, jy is op die verkeerde pad, kom terug. Maar weet jy wat gebeur? Omdat ons mekaar nie vermaan nie, word die mense se harte verhard deur die sonde. Dis hoekom wanneer jy met so ou begin praat, sê, luister, ek is 'n Heilige Gees vervulde kind van die Here, ek is vry in die bloed van Jesus, sy genade is my genoeg. Hy maait nie my gesuiperei nie, hy maait nie my parties nie, hy maait nie my gevloekery nie, want hy het klaar daarvoor gesterf, is dit? Jy sien die sonde is besig om jou hart te verhard, my liewe vriend. Daarom wil jy nie meer luister na die stille oortuiging van die Heilige Gees wat jou wil oortuig van sonde nie. 1 Petrus 4 vers 1 tot 5 sê: omdat Christus dan vir ons na die vlees gelei het,
moet julle julle ook wapen met dieselfde gedagte, dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. Om die oorige tyd in die vlees, dis net afreed so lank as wat ek dan nou nog gaan lewe nadat ek tot bekering gekom het, nie meer volgens die begeerlikhede van die mense te leef nie, maar volgens die wil van God. Dan sê hy, want dit is genoeg. Kyk mooi, want dit is genoeg, dat ons die afgelope lewenstyd die wil van die heidene volbring het. Die wil van die wie? Van die heidene. Deur te wandel in ongebondenheid, begeerlikheid, dronkenskap, brasserye, drinkpartye en ongeoorloofde afgoderye. God sê dis nou genoeg. Dis nou genoeg dat julle hierdie goed aanhou doen het. Dan gaan hy verder en sê hy, daarom vind hulle dit vreemd. Wie is die hulle? Dis jou ou drinkebroers, as jy nou nie meer saam met hulle wil gaan drink nie, of nie meer saam met hulle na teasers of na die plekke toe wil gaan, waar die verkeerde goeders is nie. Daarom vind hulle dit vreemd. As jy nie saamloop in dieselfde uitgieting van losbandigheid nie, en hulle laster, wat beteken dit? Hulle gaan jou vloek, hulle gaan jou spot, hulle gaan jou skel. Maar wat gaan met hulle gebeur? Hulle sal rekenskap gee aan hom, wat gereed staan om die lewende en die dode te oordeel. So dit moet jy weet. Laat hulle jou maar vloek. Laat jou ou drinkebroers jou skel en spot. Hulle gaan nooit voor God se troon kan staan en sê, Here, maar ons het nie geweet wat te doen nie. Maar die Here gaan sê, nee, julle het vir Jannie gespot omdat hy nie meer saam met julle wou gaan drink nie. Maar hy het opgestaan vir my. Hoekom het julle hom gespot? En dan gaan hulle vir God met antwoord. Nie vir jou nie. En wat moet ons nog verder doen met die sonde? Judas 1 vers 20 tot 23. En aan sommige wat twyfel moet julle barmhartigheid bewys. Maar ander moet julle met vrees red deur hulle uit die vuur te ruk. En ook die kleed moet julle haat wat deur sonde bevlek is. Kyk mooi. Judas, die tweede laaste boek in die Bybel, in die Nuwe Testament. En ook die kleed moet julle haat wat deur sonde bevlek is. Ander moet julle met vrees red deur hulle uit die vuur te ruk. So ons moet die mense rondom ons red en ons moet daardie kleed haat wat deur sonde bevlek is. Ons kan nie sê, ag, weet jy wat, jy doen maar dieselfde goed as ek. Daai is nie so bad nie, man. Nee, sonde is sonde. Sonde in my lewe is sonde in sy lewe. Ons maak klaar daarmee en ek moet die kleed haat wat deur die sonde bevlek is. Hebreërs 10 vers 23 tot 27. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het is getrou. En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons ons onderlinge byeenkoms nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, daar's hy weer. En dit des te meer namate julle die dag sien naderkom. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestander sal verteer. Kyk mooi, want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie. So my liewe vriende en vriendin, wil jy nog steeds luister na Pietie of Koosie of Klaasie se opinie, dat jy vry is in die bloed van Jesus en kan maar doen wat jy wil, en opsetlik aanhou sondig, nadat jy kennis van die waarheid ontvang het? Wil jy daai kans wag, om voor God se troon te gaan staan en sê, Here, maar ek het na 'n mens geluister, wat my gesê het, ek is vry in die bloed van Jesus, ek kan maar nog steeds aangaan om hierdie goed te doen, jy het klaar daarvoor gesterf. Maar jy het dit opsetlik aanhou doen, nadat jy kennis van die waarheid gekry het. Wil jy daai kans wag? Ek wil nie. Dit is jou keuse. Onthou, die Here het vir jou 'n vrye keuse gegee. 1 Petrus 2 vers 21 tot 24. Hy wat geen sonde gedoen het nie, en in wie se mond geen bedrog gevind is nie, wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar het oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel, wat self ons sondes in sy liggaam op die kruis uitgedra het, sodat, kyk mooi, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde jy genees is. So daai vers sê baie duidelik vir my, ons kan, omdat ons Jesus Christus in ons het, kan ons die sondes in ons lewens afsterwe. Dit beteken nie dis klaar verby, dis slaafhandel, ek hoef niks meer daaraan te doen nie. Nee, sodat ons die sondes deurlopend kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe. God se manier van dinge doen. Johannes 5 vers 14 sien ons Jesus maak die man by die bad van Bethesda gesond. En dan staan daarna het Jesus hom in die tempel gekry en vir hom gesê, kyk, jy het gesond geword. Moenie meer sondig nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Ja, want as ek opsetlik aanhou sondig, die loon van die sonde is die dood en ek kan dalk instap in 'n ewige oordeel in. So ek moenie verder sondig nie. Ons sien ook die beginsel in Johannes 8 vers 3 tot 11 waar hulle die vrou na Jesus toe bring en wat op owerspel betrap was. Maar toe hulle aanhou om hom te vra wat om met hierdie vrou te doen, het hy hom opgerig en vir hulle gesê:
Laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste 'n klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hulle gewete bestraf, een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste. Jy sien, want almal sondig. En Jesus het alleen agtergebly en die vrou wat daar tussen hulle ingestaan het. En toe Jesus hom oprig en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar: vrou, waar is daardie beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord: niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar: ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sondig nie meer nie. Baie duidelik. Jesus sê: weet jy wat, ek veroordeel jou nie. Maar gaan nou op met jou sonde. Kry nou klaar daarmee. Jy kan nie meer aangaan met jou oorspel en jou buite-egtelike verhoudings en sê: ag, die Here mind nie. Die Here is lief vir my net soos wat ek is. En dis in elk geval mos net een. Ek het daarom nie 5 soos ou Koos nie. Jy weet, op iets van hierdie sonde is sonde. 1,5,20,000 sonde is sonde. En wat moet ons doen met diegene wat sondig? 1 Timoteus 5 vers 20 sê: bestraf die wat sondig in die teenwoordigheid van almal, sodat ook die ander kan vrees. So ja, ons moet mekaar bestraf. Ons moet mekaar vermaan sodat die ander kan ophou en sê: "Wow, weet jy wat, ek wil nie hierdie bestraffing hê nie. Ek hou maar sommer net op. Dankie Here dat U my die krag gee. Ek bely my sonde, ek stap daaruit en ek gaan sondig nie meer nie." Want 2 Timoteus 4 vers 1 tot 4 sê vir my watter tye lewe ons vandag. Hy sê: ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning in sy koninkryk. Verkondig die woord. Hou aan, tydig en ontydig. Daar's hy weer. Kyk mooi, weer lê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, en ons is vandag in daai tyd. Maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede, en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. En dis presies waar ons vandag is. Mense, veral Christene, wil nie hierdie tipe boodskap hoor soos die ene wat ek vandag vir jou op hierdie DVD bring nie. Nee man, vertel my Jesus is lief vir my net soos ek is. En as jy dit nie vir my gaan sê nie, Tiaan, gaan ek na 'n kerk toe gaan waar hulle my gaan vertel Jesus is lief vir my net soos wat ek is. Maak nie saak hoeveel sondes ek het nie, maak nie saak of ek voorbloeder het nie, man, Jesus bly lief vir my, so ek hoef nie daarmee te deel nie. So ek gaan nie na jou luister nie, ek gaan vir my ander leraar kry. Dis reg. Dis wat die Bybel sê wat sal gebeur. Dis jou keuse. Ek sê net vir jou, ek het vir jou die waarheid gebring. Wat jy met die waarheid doen, gaan jy self oor kies. 1 Johannes 2 vers 1 tot 6 sê: my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige. En hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Maar kyk mooi. Ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie. Met ander woorde, julle kan nog sondig. Want julle nie moet sondig nie. Wat van my sondig nou weer? My liggaam en my siel. My gees kan nie meer sondig nie. Maar my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader. So wat moet ek doen? Here Jesus, dankie dat U my voorspraak is. Ek bely my sonde. Vergewe my asseblief. Dankie Here, ek weet die Bybel sê U vergewe my en U dink nooit weer daaraan nie. So maklik soos dit. Maar weer eens gaan die sonde gesat of jy probeer sê nee, dit kan nie so maklik wees nie. Ja, dis so maklik soos dit. Bely dit en maak klaar daarmee. Ek lees verder. En hieraan weet ons dat ons hom ken as ons sy gebooie bewaar. Hy wat sê, ek ken hom, met ander woorde vir Jesus, en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leunaar, en in hom is die waarheid nie. Maar elkeen wat sy woord bewaar, in hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel, soos hy gewandel het. As hy weer, kyk mooi, hy wat sê ek ken vir Jesus en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leunaar en in hom is die waarheid nie. En hy wat sê dat hy in Jesus bly, behoort self ook so te wandel soos Jesus gewandel het. So ek kan mos nie sê, o, ek kan maar hierdie verkeerde goeders doen, want dis hoe Jesus het gedoen het nie. Nee. En dit help ook nie, dra 'n bandjie wat sê, what would Jesus do? Maar ek lees nie die Bybel om te sien, what would Jesus do nie. Want dan bedrieg ek myself. Ek lees, Henny skryf in sy bulletin, Satan se magte kan net op een manier hou vas op jou kry. En dit is wanneer jy iets doen wat hulle begeer. Met ander woorde, sonde, die doel van God mis. Kyk hier, dan haal hy aan 1 Johannes 5 vers 18 en 19. Ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, onthou jy, by gees, nie sondig nie. Maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself en die bose het geen vat op hom nie. As ons weet dat ons uit God is en die hele, ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld in die mag van die bose lê. Satan kan alleenlik 'n houvas op die mens kry wanneer sodanige mens iets doen wat Satan begeer. Indien jy jouself bewaar en niks doen wat Satan begeer nie,
het hy geen houvas op jou nie. En kyk dan die waarskuwing Lukas 6 vers 46. En wat noem julle my Here, Here en julle doen nie wat ek sê nie. As daar nou een ding is wat ek hierdie afgelope 15 jaar van my lewe geleer het, is dat hierdie is 'n doenboek. Ek moet doen wat hier staan. Maar Jan, hoe doen ek dit? Waar kry ek die krag om dit te doen? Ek gaan dit nie. Ja, jy moet weet, jy gaan dit nie in jou eie krag reg kry nie. Maar prys die Here vir die volgende vers. Filippense 4 vers 13 sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. So jy moet net elke dag van jou lewe, elke oggend van jou lewe sê, Here Jesus, gee my u krag asseblief. Gee my u krag asseblief. Deur hierdie dag, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Galasiërs 2 vers 16 tot 20 sê, terwyl ons weet dat die mens nie geregverdig word uit die werke van die wet nie, daar's dit weer, ons weet dit mos nou al, jy word nie geregverdig uit die werke van die wet nie, maar alleen deur die geloof in Jesus Christus. Selfs ons het in Christus Jesus geglo, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof in Christus en nie uit die werke van die wet nie, omdat uit die werke van die wet geen vlees geregverdig sal word nie. Maar as ons wat streef om in Christus geregverdig word, self ook sondaars bevind is, is Christus dan 'n dienaar van die sonde? Jy sien, hy sê daar, ons wat dan nou streef om in Christus geregverdig te word, ons wat glo in Christus en ons is self ook sondaars bevind. Ons het mos nou klaar na die teksverse gekyk. Beteken dit dan nou Christus is 'n dienaar van die sonde? Dan gaan hy aan, dan sê hy, nee man, stellig nie. Want as ek weer opbou wat ek afgebreek het, dan betoon ek myself 'n oortreder. Want deur die wet is ek vir die wet dood om vir God te lewe. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. En ek het eendag vir die Here gevra, Here, wat beteken dit prakties om te sê ek lewe nie meer nie, maar Christus leef in my? Dis hy teen dit beteken prakties, my oë is in jou oë, my mond is in jou mond, my hande is in jou hande, my voete is in jou voete. Jy sien, is nie so klein Christus hier wat iewers in my hart bly nie. Dis 'n life size Christus binne in my. En hy vra dit vir my, ek het hom pertinent gevra oor drink. Hy sê, Tiaan, soos jy drank hier ingooi, in wie se mond gooi jy dit in? Ek sê, Here, in Israel. Hy sê, nou dink jy, ek wil drink. En van toe af kon ek nie meer. In Januarie 2000 was die laaste keer in my lewe wat ek 'n druppel drank gedrink het. Jy sien, wat laat jy my vloek, my kind, wat my mond is in jou mond? Dink jy ek wil daai vloekwoorde uiter? Wat laat jy my kyk, my kind? Want 'n ander persoon het ook een keer vir my gesê, hy het televisie gekyk en hy het vasgehak op een van daai kanale wat so half pornografies is en het na die gesit en kyk en hy hoor duidelik die stem van die Heilige Gees vir hom sê, "Waarna laat jy my kyk, my kind? Want my oë is in jou oë." Jy sien, wanneer jy werklik 'n intieme verhouding het met Jesus Christus en wanneer jy werklik hierdie brandende liefde het vir jou bruidegom en vir jou hemelse Vader, my liewe vriend, dan kan jy nie meer daai goed doen nie. Jy kan nie. Want as jy dit nog doen en sê nee, dit is okay, dan speel jy speletjies. Dan beteken dit jou liefde is nog nie besig om te groei nie. Dan is jy besig om jou liefde nog vir die wêreld te hê. En die Bybel sê moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. Kom ons eindig nou hierdie DVD met die laaste vraag. Wat is die fisiese gevolge van sonde? En deur die loop van hierdie DVD het ek vinnig vir jou gewys wat se gevolge kan daar wees. Dood in verhoudinge, dood in finansies, dood in liggaam of wat ook al. Maar nou wil ek jou graag net verwys. Op die skerm daar is daar 'n slide met 'n webblad op. Dit is van Dr. Michelle Strydom van Bulawayo in Zimbabwe. Haar webblad se naam is Eagle's Wings. En jy kan gerus op daardie webblad ingaan. Sy het ook 'n boek geskryf, Healing Begins with a Sanctification of the Heart. En sy is 'n mediese dokter. En ons het seminare van haar bygewoon waar sy baie duidelik vir jou wys wat gebeur fisies in jou brein wanneer jy sonde toelaat. Wanneer jy verkeerde gedagtes toelaat in jou liggaam of inneem in jou liggaam, skei jou brein sekere toksines af. En jou liggaam skei sekere goeders af wat negatief is vir jou liggaam en jy word fisies siek. Sy wys in hierdie boek van haar en ek kan dit werklik aanbeveel. Oor die 700 siektes wat die mediese wetenskap sê ongeneeslik is. Hoe die wortel van daardie 700 ongeneeslike siektes alles gevind kan word uit wat die woord van God vir ons sê, dit wat ons dink. Dat daardie siektes ontstaan is gevolg van die feit dat ek dink ek is nie goed genoeg nie. Ek het selfverwyd, selfhaat, selfbitterheid, selfonvergenoegsaamheid, wat ook al die geval mag wees. En het jy geweet dit is sonde? Hoekom is dit sonde? Want God sê ek het jou wonderbaar kosbaar gemaak. God sê ek het jou met eer en heerlikheid gekroon. So as jy glo jy's nie goed genoeg nie, dan glo jy nie wat die woord sê nie, so jy doen weer eens die verkeerde en dit is
sonde en ek moet deel met daardie sonde sodat my liggaam fisies gesond kan word. Net so is daar vrese. Vrees vir wat mense van my dink, vrees vir mislukking, vrees vir verwerping, vrees oor die siekte wat ek het, vrees dat ek nie kan vrykom van sekere goeders nie. En die Bybel sê, moenie vrees nie, letterlik honderde kere. So as ek vrees, dan sondig ek, want as die Bybel sê, moenie vrees nie en ek vrees, sondig ek. En daardie sonde maak dat my liggaam sekere goed afskei, want jy sien, ek bedink nou hierdie vrees. En net jy geweet, die Bybel sê, aan die einde van dae sal die mense se harte beswyk vanweë die vrees. Ja, mense gaan dood van vrees, want hulle het hierdie vrees, en wat gebeur, hulle kry cholesterol, hulle kry allerhande siektes, en hartsiektes, en hoë bloeddruk, en dies meer, en hulle harte gaan staan, as gevolg van die vrees. Maar wat ek geleer het, tydens daai seminar, by Dr. Strydom, is dat ons noem dit ander goed, weer eens, ons noem het nie meer vrees nie, ons noem het stress, ons noem het spanning, ons noem het 'n bietjie bekommernis, en, intussen is dit vrees. En 2 Timoteus 1 vers 7 sê, God het nie vir my gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. So is God nie vir my gees van vreesagtigheid gegee nie, waar kom my vreesagtigheid vandaan? Van die duivel af, en die duivel sondig van die begin af. En wat gebeur? My brein skei daai toksines af, my liggaam skei sekere toksines af, die selletjies in my liggaam wat my moet beskerm, wat my immuniteitssysteem moet beskerm, word afgetakel en ek word siek. So ek wil regtig net vir jou aanbeveel, ek sluit hierdie DVD met dit af. Ek gaan nie hele lang lesing doen wat sy gedoen het nie, want sy DVD is oor dit op die mark, sy het 'n boek, 'n baie dik boek op die mark, wat sy medies wetenskaplik vir jou wys, wat is die fisiese gevolge in jou liggaam, as jy sonde toelaat. So ek wil dit werklik aanbeveel, dat jy op daardie webblad sal gaan, en sal gaan kyk, en hierdie boek vir jou kry, of haar DVD's vir jou kry, of uitvind waar sy weer seminare in Suid-Afrika kom aanbied, want sy gaan dit weer doen, en dan jou lewe regmaak, sodat jy ook van jou fisiese gevolge van sonde in jou liggaam ontslae kan raak. My liewe vriend, ek en jy moet weet, ons dien nie 'n dooie God nie. Kyk op die skerm daar saam met my, Openbaring 1 vers 17 en 18 sê Jesus, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood en kyk ek leef tot in alle ewigheid, amen. En alle eer gaan aan Jesus Christus van Nazareth, dat hy hierdie wonderlike liefdevolle God is, wat vir my en jou sondes versoening kom doen het, wat vir my en jou in 'n kruis kom sterf het. En as jy hier sit en jy hierdie DVD gekyk en jy het nog nooit jou hart vir die Here gegee nie, ek gaan nou afsluit met 'n gebed, en dan gaan ons 'n gebed vir jou wys aan die einde, wat jy kan bid, om te sê, Here, ek bely my sondes, en ek neem u aan as my redder, my saligmaker, my verlosser, en leer my om van hier af nie meer in sonde te lewe nie. Dis jou keuse. Die Here gee jou die kans. Dankie dat jy na hierdie DVD geluister het. Mag die saad wat die Heilige Gees in jou hart gesaai het, tot volle ontwikkeling kom in jou lewe. Kom ons bid net gou saam. Vader, in die naam van Jesus sê ons vir die dankie dat U met ons was. En ek wil bid dat die Heilige Gees die naprediker sal wees van hierdie woord in elkeen se harte, dat dit saad sal wees wat opkom en wat sal groei en mense sal help om los te kom van die sondes in hulle lewe, sodat hulle in oorwinning kan lewe tot eer van U almagtige naam. In Jesus se naam vra ek dit. Amen.